Kobus, Ons sal ook graag kennis. Hallo. Pieter. Kom staan hier om die tafel. Asai. Hi. Dankie. Stil Maria. Hi. It's beautiful. It's kind of once in a lifetime experience unless you come back here. Yes. Baie welkom hierso by die Boere Bahama, soos ons dit noem. Alles wat hier is, kom uit die see uit. Enige gesiggie wat ek sien wat so gaan, het ek ook al mense gevra om huis toe te gaan. Want die oesters het vanmôre nog geleef daar binne. Hulle is uitgehaal vir ons. Ek sit dit nie voor saam met suurlemoen of Tabasco of iets nie, want as jy suurlemoen of Tabasco of enigiets met jou oesters eet, dan hou jy nie van oesters nie. Help julleself daarmee. Kos lê my naby aan die hart. Bloot omdat ek hou van eet, nie noodwendig omdat ek enigiets weet van kos of kos maak nie, maar jissie, wat 'n ondervinding. Ek gaan nou hierdie skuif soontoe en dit in die brand steek daar. As jy dit by die huis doen, nie op 'n plastiek tafel. Ja. Die kos is heerlik. Dit is nuwe dimensie gebring op visete. Dit was definitief iets anders en lekker geweest en ja, het was interessant. Hierdie is visvel. En gewoonlik is die vel mos maar die stukkie wat ons weggooi of nie eet nie. Rudy en Hannes. Ek dink hulle kom altyd van stories af van seer kry. Ek dink hulle is versigtig en ek dink hulle probeer nog altyd hulle dominansie bepaal. Ek dink actually oom Rudy, hulle verbaas my. Oom Rudy is 'n goeie handvol, maar 'n baie smart ou. Maar die feit dat hulle sê dat bokvleis is die gesondste vleis wat jy kan kry. Is dit? Wie sê dit nou weer? Rudy. Rudy. You got to kind of give him kudos for following his heart. I mean, he could have kind of stuck with it, put up with it, gone through the process, but he followed where his heart was leading, his mind was leading, and I think at the end of the day, you look at them now, and there's so much happiness and contentment between the two of them that the whole process is now played out, despite him having to go through everything. Evert is nogal iemand wat bietjie meer stiller is en ja, bietjie meer eenkant toe ook is. Mens kan sien Lauren gee vir hom daai standvastigheid, daai gemak om net homself te kan wees en homself te kan geniet. En dis waarvoor iemand daar moet wees. Julle het vroeër die stele van die suikerbamboes geëet, suikerseebamboes. En hierdie is die blare. En dis nogal baie lekker. So gee my jou bord dat ek vir jou inskep. So jy skep vir jou van hierdie bone in. Dan 'n bietjie, maar hier is nog 'n groot bord kos wat na dit ook kom so. En dan vat 'n mens van hierdie seekat hier by en dan roer jy so deur dat jy van die sousies onder kry. En daar's hy. Maar wat verskil die nou van groen boontjies byvoorbeeld? Wel, die eerste groot verskil, sou ek sê, van groen boontjies is die kleur.